Hallo en welkom bij Teen Talks. Ek chat vandag met Dylan de Jong. Hy is 'n kandidaat prokureur. Hy is 'n jong cool ou en ek het hom genooi om saam met my te kom kuier. Ek wil so 'n bietjie hoor wat kyk 'n man soos hy na as 'n mens wil date. Soos wat is cool, what's hot, what's not. Ja, soos ek sê net ja, vrywaring, dis my opinie, dis nie alle mans opinies nie. So ek dink dis definitief een ding net om in gedagte te hou, maar snaaks nog die grootste ding wat ek agterkom het is meer persoonlikheidstrekke wat my al getrek het na 'n meisie toe. As ek meen die jy sien die aantreklikheid van 'n meisie eers te raak, maar dan na die tyd sou jy haar persoonlikheid leer ken. Dis meer wat my geïnteresseer het in 'n meisie. So ek dink een ding as jy kyk na hoe 'n persoon lyk, een ding wat vir my regtig aantreklik eintlik is net oë. Ek dink oë, want dit ding oë verouder ook hier. So ek dink as jy aangetrokke is tot iemand se oë en ja, dit sal jy hele lewe lank jy self bly. So dis die een ding wat ek agterkom het wat vir my aantreklik is. Ja.